Begrotingsrede 2014 is geborg deur Standard Bank. Ek is seker baie mense sal wil weet wat gaan nou met die petrolpryse wat opgaan en dan moet hulle nog e-tolls betaal in Gauteng. Petrol verseker. Ja, dit raak baie duurder om nou te ry. Kos. I don't realize the food price is rising. Do you? When the petrol price goes up and up, the taxi price still stays like the same. Like maybe in 2 years' time it will go up. Hoe meer daar werkskepping teweeg gebring word, dan gaan dit mos nou met die hele land van ons beter en ek meen crime en alles kan afneem ook, want hoe swaarder die ou trek, soek jy 'n alternatief om 'n broodjie op die tafel te sit. So ek hoop maar dinge gaan vorentoe of spoedig baie beter gaan, dat elkeen kan leef uit die land uit waarin hy bly, so. Education, dis 'n groot, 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 groot faktor in ons Suid-Afrika en ons studeer baie gelde en ek dink ons het tekort aan geleerde jong mense. Ek dink dis van die land se grootste probleme. Nie baie mense gaan leer nie. Baie kom universiteit toe nie. So dis 'n groot probleem. En ek dink ook social development, om jong mense aan te moedig om te kom studeer. Dis baie jong mense lack passion. Daar is nie baie om na op te kyk nie. So ek dink voor education gee voorbeelde en miskien nodig jong mense so 'n bietjie 'n hupstoot.